in hierdie geloofsreis wat jy is, in hierdie pad wat jy besig is om te stap met die Here, is dit baie soos 'n voertuig. En as jy praat van jou geloof, is dit soos 'n kar. Nou, hoe goed ken jy hierdie kar van jou wat jy nou ry? Hierdie motortjie wat jy nou gekyk het, vir baie lank en beplan het en bank toe gegaan het. Hoeveel weet jy van hom? Weet jy wat sy wiele het? Weet jy wat sy tipe radiosisteme in het? Weet jy wat sy newtonmeters is, petrolverbruik is? En hoe goed kan jy hom bestuur? Het jy lisensie al? Het jy learners? Hoeveel jaar bestuur jy al? Verstaan jy al die kar en hoe om ratte ordentlik oor te sit sonder dat die familieruk as jy om 'n draai gaan, weet jy om nie te breek nie. En dis 'n groot ding in ons geloof dieselfde is dat ons dink en ons glo sodra ons vir die Here sê, Here, hier is ek, neem my lewe, dat ewe skielik kan ons bestuur en ons kan alles so goed doen soos iemand wat dit net 20, 30 jaar gedoen het. Ons glo dat die kennis gee vir ons die reg om te bestuur. Nou, ek kan soveel lees van karre soos ek wil. Ek kan alles weet van 'n kar as ek wil. As ek nooit geleer het om te bestuur en regtig tyd spandeer het in 'n kar nie, wat beteken dit nou eintlik? So dis daardie tydfaktor van ons geloof wat ons moet besef dat ons weet nie noodwendig alles nie, maar ons leer. En dis baie so as dit by foute kom, want ons almal maak foute. En mense maak foute teenoor jou. Mense kom jou te naal en dit gebeur, dis deel van die wêreld. Nou, die groot ding is nie dat dit gebeur nie. Ja, dit gebeur altyd. Dis die ding is, wat doen jy as dit gebeur? As ek die verkeerde afdraai vat, as my kar breek, niks teen Land Rover bestuurders nie, wat doen ek? Verloor ek dit heeltemal? As iemand voor my indruk, praat ek in sekere gebaretale met hulle. En wat doen ek as daar foute gebeur? En dit is 'n groot ding wat ons as bestuurders nogal doen. Sodra ons in hierdie kar klim, dan word ons iets anders. Sodra ek in hierdie kar klim, is ek nie meer mens nie en die ou voor my is nie meer mens nie. Die ou voor my is 'n flip en piep, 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 piep. Nou, dit moet anders wees. Ons geloof is baie dieselfde as jy daaraan dink. Van, sodra ek my geloofskleertjies aantrek en begin geloof praat, is ek iets anders en hierdie mens is iets anders. So, hy is gereformeerd, hy is charismaties. Hy is van hierdie kerk, hy is van hierdie kerk, hy glo hierdie ding. En ons besef nie, dat die Here vir ons elkeen 'n verskillende kar gegee het om mee te ry. Nou, Jesus is die weg en die waarheid. Ons twyfel nie in dit nie. Maar die kar wat jy gekry het, lyk anderster as die kar. Selfs al ry ons dieselfde maakkas, soos byvoorbeeld iemand anders ry ook 'n wit 2.2 Ford Ranger, lyk my Ranger anders. Byvoorbeeld my Ranger lyk of ek 'n smurf van die agterkant raak gery het en daar's 'n tyd bietjie voor. Nou, iemand se anders Ranger lyk anders. Nou, dit beteken nie dat hierdie persoon slegter of beter as jy is nie. Dit beteken, die Here is besig maar aan 'n pad met hom te stap en hy ry 'n ander roete. En dis wat ons moet onthou is dat God ry met ons elkeen 'n ander roete. En as jy bereid om daardie roete in die voertuig wat jy het te doen.